Lede van AfriForum en Black First Land First het vandag in die hof vir mekaar gegrom. Intussen het die oorledende se familie in die openbare galerij gesit. Haar broer het hoop. I think justice will come and will be done for our sister Phumzile. Thanks to AfriForum, they helped us a lot. Zuma sê dit het die aand van die botsing gereën en hy het by die spoedperk gehou. Hy dink sy Porsche 911 Turbo het 'n waterplas getref. Toe die motor tol het Zuma getuig, hy het nie rem getrap of versnel nie. Eers later het hy besef die sportmotor het teen 'n taxi gebots. Dit was volgens hom onmoontlik om die botsing te verhoed. Zuma het getuig dit was vir almal traumaties en hy simpatiseer met almal wat geraak is. Buiten die hof het Kali Kreel van AfriForum gesê die feit dat Zuma in die beskuldigde bank staan is 'n oorwinning vir almal wat glo in gelykheid voor die reg. Wat ons nou sien is geregtigheid en 'n baie duidelike boodskap dat jy moet weet, dit maak nie saak of jy van Zuma is nie, as jy oortreding begaan het, gaan jy vervolg word. Aaron Bates, ENIS, Johannesburg.